Francina, ek verstaan as jou lewensketel leegkook. Die planne en die panne van jou lewe aanbrand, so dik en so swart. Dis vol van altyd se sukkelsade. As skuur en smeek en kwaad en bid en hoop en skree, niks meer help nie. Ek verstaan. Want soos jy kom ek baie by robot genoeg. Doch, ten spyte daarvan, fontein die lewenspad voort en groen bossies breek, skadi sitplekke ontplooi, see sand sorg baie blom in hoop met reënboë aan waterverloor se kant. Alles word op 'n lewensstap uitgedek vir ontdek. Jy is een wat omgee, wat oop hand met jou laaste druppel sal seën en gelowig omdraai in hongersnood. Want jy weet, waar Abba is, is oorvloed. Francina, F. Funny, jy laat ons altyd lag. R. Rationeel, jy sonder kinkels en kabels. A. Alive, niks gevrek nie. En Naughty, die een, familie. See, caring, omgee is jou verhaal. I, inspirerend, motiverend, insiggewend. En, natuurlik, what you see is what you get. A, aantreklik, in hart en siel, so mooi. Francina met die rooi rok. Kosbare rubijn in sy hemelkroon. Lekker verjaar van Radio Echo Health en Radio Eendrag. Geskryf en gelees deur Margaret Bennett.